Dit het die land en die markte soos 'n donnerslag getref. President Jacob Zuma het dank op 9 Desember verlede jaar die gerespekteerde minister van finansies, Nklandla Nene af en vervang hom met die onbekende parlementêre achterbanker van die ANC, Des van Rooi. Die markte het onmiddellik gereageer en die rand se waarde het met minstens 10% gedaal. 'n Geramide 155 miljard rand het binne 2 dae die land uitgevloei. Dit het internasionaal onsekerheid oor Suid-Afrika geskep. Na hiewe gedruk van sy partygenote en sakeleie het Zuma van Rooien 4 dae later sywaarts na 'n ander portefeulje geskuif en die voormalige minister van Finansiërs, Pravin Gordhan en Diepos, heraangestel. Hy het onmiddellik aan die werk gespring en vroeg in Januarie 'n groot groep sakeleie en vakbondverteenwoordigers bymekaar gekry om gesamentlik die land se beeld te bevorder. Gordon en sy span het die landse saak gaan stel by beleggers in die FSA en Brittanje. Hy was ook 'n woordvoerder by die Hoë vlak Davos vergadering in Switserland. Een van die sakelewe wat deel was van span Suid-Afrika is Dr. Ernst Messina van die Afrikaanse Handelsinstituut. Team Suid-Afrika was na my oordeel werklik 'n eerlike en opregte poging om aan die buitewêreld te wys, te demonstreer dat ons as Suid-Afrikaners aeens gesind is dat ons kan saam staan in 'n krisis. En ons was werklik in die moeilikheid. On the matter of whether I was at... Ja, jong minister van Finansies Mthabisiy Jonas het die opskudding veroorsaak met sy onthulling in Maart dat die omstrede Gupta broers hom probeer omkoop het om minister van Finansies te word. Dit was sowat 6 weke voordat die diene minister nee nee afgedank is. Dit het die persepsie versterk dat die Guptas as goeie vriende van president Zuma die staat gekaap het en dat hulle veral beheer oor die tesorie wou bekom. Die openbare persepsie is dat staatskorrupsie buitengewone omvang aangeneem het en dat dit bestry moet word beginnende by die president self. Hy moet die gesag kry ehm um, van sy van sy medekabinetlede, van die die mense wat in die staatsdepartemente werk. Daar is verskillende ministers ehm um, en ad junk ministers, direkteurs-generaal almal het 'n verantwoordelikheid en ons moet na mekaar omsien en toesien dat waar ons weet van praktyke van korrupsie en vermorsing moet ons dit aan die kaak stel in die beste belang van alle Suid-Afrikaners. Intussen het 'n ander drama ontvou. Op die vooraand van minister Gordons se begrotingsrede in die parlement het hy 'n lys van 27 vrae van die Valke ontvang. Die strekking was dat Gordon 'n onwettige spionasieeenheid in 2007 by die inkomste diens geskep het in die tyd toe hy nog kommissaris daar was. Die nasionale vervolgingsgesag het begin Oktober uit die blote aangekondig dat Gordon vervolg sou word, maar op aanklag van bedrog vir die goedkeuring van die vervroegde aftrede en heraanstelling van Ivan Pelle, 'n vroeëre senior lid van die inkomstediens the absence of any other evidence to the contrary net vir die saak aan die begin van november in die hof aangehoor sou word het die hoof van die vervolgingsgesag son abrams skielik die klag teruggetrek did not have the requisite intention to act unlawfully dit het die persepsie versterk dat die optrede deel was van 'n groter spel om godden te diskrediteer ons is nie in die binnekringe waar magspelle hulle afspeel nie maar um, ja die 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 van buite af gesien was dit baie duidelik dat ehm um, daai moes ander motive ook gewees het. 'n Ander interessante verwikkeling was president Zuma se verklaring aan my dat 'n kabinetskomitee met die vier groot banke in gesprek sou tree oor hulle skielike besluit om nie meer met die Gupta seake te doen nie. Minister Gordon het later 'n hofbeslissing gevra dat hy as minister nie kan inmeng by die privaat sake van banke en hulle kliënte nie. Hy het onder meer 'n verslag van die Finansiële Intelligensiesentrum ingedien wat gedui het op 4 jaar se verdagte en ongewone geldverskywings in die Gupta se rekeninge van 6,8 miljard rand. En te midde van al die drama moes minister Gordon Sammetspan Suid-Afrika in die internasionale graderingsagentskappe twee keer oortuig om nie die land rommelstatus te gee nie. Die uitdaging is om ekonomiese leierskap te toon sonder politieke modles lei onverskrokke boesem vertroue in by Suid-Afrikaners want dit wat ons doen as leiers dit word nagevolg deur jong mense die breë publiek maar die stof het nog nie gaan lê nie gerugte wil dit hê dat die vervolgingsgesag weer gaan probeer om minister Gordon Hof toe te sleep oor die beweerde spionasieeenheid